Jeremia diende. Maar wat gebeur met hom? Hy was aanvanklik baie bly dat God hom uitgekies het. Maar toe hy sy roeping begin uitleef, het baie ander mense hom verstoot. Mense wat selfs baie naby aan hom was. Hulle wou nie hoor van God se wet nie, dit wat God van sy kinders verwag het. Toe Jeremia kon kry, toe was hy heeltemal eensaam, alleen in die wêreld. Jeremia was selfs met God teleurgestel. Dit was so erg, dat hy gesê het, dat hy nie op die Here kan reken nie. Nou antwoord God vir Jeremia, ek hoor jou Jeremia, hou net aan om jou roeping uit te leef. Ek is by jou, ek sal jou help. Ek sal jou red. Ek sal jou help om jou roeping te vervul. Maar ons sien dat Jeremia nie van God se antwoord hou nie. Want al wat sê God wat, alles rondom het stikkend en sleg gelyk. Daarom antwoord Jeremia die Here baie bitter. Nee wat Here, sê hy, eet my misdry en ek het my ook laat misdry. Maar as Jeremia dit sê, dan kom hy tot inkeer. Want hy gaan sit en hy gaan dink oor wat vir hom die belangrikste in sy lewe is. Toe hy dit doen, toe besef hy dat hy die Here is. Dat die Here hom so nuut gemaak het, hoe hy hom geroep het, dat hy nie anders kan as om God se boodskap te kan gaan verkondig. Hy het besef dat dit en niks anders om in die lewe regtig gelukkig maak nie. Al lyk dinge soms nie skeef en sleg, maar dis die Here wat hom sy lewe gegee het en hom steeds laat lewe. En dan doen Jeremia 'n pragtige ding. Die Here se belofte wat sê, ek is by jou, maak Jeremia sy belydenis en hy sê, U is by my Here. Al die dinge wat vir Jeremia gebeur het, van vandag waarskynlik na vandag ook met julle gebeur, wat julle geloof ook bely. En dit gebeur ook met ons, wat het lank al gedoen het. Julle is opgewonde, soos Jeremia. Vanoggend het julle vaste voorneme om te gaan leef soos God vra. Maar dan gaan die lewe aan. So elke nou en dan gaan die werklikheid van die lewe hard aan jou deur kom rip. Kyk miskien na die wiskundige toets terug wat jy so hard voor geleer het. En jy is geskok met die uitslag. Jy probeer goed doen aan ander mense. En jy kry stap vir dank. Jy lewe soos God vra en ander lag jou af. Jy sê nou en dan gaan jy oop vir die hartseer van die wêreld. Dan sit jy waar Jeremia gesit het en jy dink, nee wat, dis nie die moeite werd nie. God het my in die steek geraak. O my broers en susters, as dit in ons vermoë was om Here te kon spaar van die seer wat die teleurstelling van die lewe bring, dan sal ons dit doen om sonder om twee keer te dink. Maar ons kan nie, want dit is die verloop van die lewe, soos wat Jeremia die lewe ervaar het. Maar wat maak die lewe dan die moeite werd? Wat sal jy met aanhou, al gebeur wat ook al? Dit, om te weet dat die Here by jou is, dat God deur jou iets vir ander mense kan wees. Ons susters, 'n hele klomp jaar gelede is ons kerk se saal gebou deur toegewyde mense. Mense wat nie geld gehad het nie. Mense wat nagte deur gewerk het.
mense wie se lewens so was dat hulle ook sekerlik met tye moedeloos was. Die gevoel het dat dit nie moeite werd is nie. Maar besef het dat die Here hulle geroep het om 'n taak te verrig. En deur alles heen het hulle met daardie taak volhard. Mense van wie 'n hele klomp van ons nooit geken het nie. Maar soos Jeremia het hulle ons almal iets saamgegee op ons lewenspad. Dit wat hulle saamgegee het, is hou vas aan God se beloftes. Hou vas daaraan dat hy vir jou sê, ek is by jou. Maak God se belofte jou belydenis. U is by my Here, U is magtig en U is sterk. Leef jou roeping uit. Dan word God deur jou iets vir ander mense. Self lang na jou dood. Elkeen van ons se grafsteen gaan na eendag twee datums en een streepie wees. Maar jy moet mooi kyk, broers en susters, voor die laaste datum gaan daar twee streepies wees met mekaar kruis om die datum van jou afsterwe aan te dui. En wat sê hierdie kruisie? Sê dat God en Jesus Christus naby aan ons gekom het. So naby dat ons nooit in die ewigheid van hom sal loskom. Nie eers in die graf nie. Kruis van Jesus bevestig die woorde van Jeremia. U is by my Here en U is magtig en sterk. Ek kan maar voortgaan om my roeping uit te leef. Broers en susters, mag die streepie van jou lewe eendag ook 'n getuienis wees dat jy vir God geleef het. Mag God deur jou iets word vir hierdie gemeente en vir die gemeenskap waarin jy leef. Mag dit wat jy doen en dit wat selfs in vergetelheid kan verval bydra tot die bou van God se koninkryk. Lang nadat jy selfs ook vergeet is. Amen.